Voor die Here is alman gelyk. Of jy arm is of altemat ryk. Die Here het die hele mense gekom maak. Hy sal dieselfde agter alman kyk. Broers en susters, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en Jesus Christus ons Here, deur die werk van die Heilige Gees. Here, U wet vra al ons liefde, vir U ons God en Heer, en liefde vir ons naaste, dis wat U woord ons leer. O Heer, wil dan U liefde ook deur ons openbaar, dat ons mekaar mag lief hê en so U wet bewaar. Vooral omdat die tye ons dringend daartoe maan. U koms is naby, dis tyd om op te staan. Laat ons die werke aflê in duisternis verrig en vir die stryd gereed maak met wapens van die lig. Laat ons Heer welvoeglik lewe, geheilig deur U Gees, bekleed met U Heer Jesus, gekruisig na die vlees. Hemelse Vader, Seun en Heilige Gees, dankie dat U deur die woord met ons kom praat. Ons wag op U Here. Amen. Spreuke 22 vers 1 tot 2. 'n Goeie naam is meer werd as groot rykdom. Die goeie gesindheid van ander meer as silwer en goud. Voor die Here is ryk en arm gelyk. Hy het hulle almal gemaak. Spreuke 22 vers 7 tot 9. Die ryke heers oor die arme. Die lener is die slaaf van die man by wie hy leen. 'n Koning wat onreg saai, sal teenspoed oes. Daar sal 'n eind kom aan sy hardvogtige heerskappy. Wie mededeelsaam is, word geseën, want hy gee van sy kos vir arme mense. Spreuke 22 vers 22 tot 23. Moenie 'n arme mens tekort doen omdat hy arm is nie. Moenie die hulpelose vertrap in die regspraak nie. Die Here sal hulle saak behartig en die wat vir hulle beroof van die lewe beroof.
Vir ons as gereformeerde gelowiges is dit vreemd om so los en vas teksgedeeltes uit 'n hoofstuk in die Bybel te lees. Nee, ons is gewoond aan dat die konteks, die storie rondom die teksverse ook net so belangrik is om te weet wat elkeen van die verse beteken in daardie tyd waarin dit geskryf is, maar ook vir vandag. Maar met die Spreukeboek is dit anders. Want die Spreukeboek is vol losstaande spreuke wat vir ons as mense wil help om te leer hoe om 'n goeie lewe te kan leef. Dit is wyshede wat uit die algemene alledaagse lewe kom. En daarom is dit nie in dieselfde manier openbaring soos baie van die ander gedeeltes van die Bybel nie. Maar dit kom uit ervaring uit, ondervinding wat met ons as mense gedeel word. In Spreuke 22 vers 6 staan daar: gee leiding aan 'n jong mens oor hoe hy moet leef en hy sal ook as hy al oud is nie daarvan afwyk nie. Dit is die bedoeling van Spreuke, om wysheid oor te dra aan mense wat jonger is, wat minder ervare is. En die bedoeling van daardie wysheid, van daai kennis, is nie om net 'n klomp kennis en 'n wysheid in pag te hê, meer rond te loop nie. Maar die kennis, die wysheid se doel is juis om 'n mens te help om 'n goeie mens te wees, om 'n goeie lewe te leef, altyd voor die aangesig van die Here. In Spreuke 1 vers 7 lees ons: wysheid, kennis begin met die dien van die Here. Ontsag vir die Here, sê die 2020 vertaling, is die begin van kennis. En daarom as ons na hierdie verskillende verse luister, dan weet ons dat dit die doel is van hierdie verse. Dat hierdie verse ons as gelowiges wil help om deur ondervinding, ervaring wat opgedoen is deur al die eeue, deur gelowiges voor ons, om met daardie ondervinding, daardie ervaring te leer hoe om goeie mense, goeie kinders van die Here te wees. Die Spreuke van Spreuke wil daarom ons help om ons karakter te vorm. Dit gaan oor eerlikheid, oor integriteit, oor verantwoordelikheid. Dat mens te wees met waardes. En dit gaan ook oor die gewone lewe, die alledaagse lewe, oor hoe ons hier en nou in hierdie wêreld lewe, in die werk van elke dag, die huisgesin van elke dag, die vriendskap, die skool, die politiek, die dorp. Hoe leef ons as goeie mense in hierdie gemeenskappe waarvan ons deel is? Iemand het dit so mooi geskryf waaroor die Spreuke gaan en sê die spreekwoorde is geestelike wegwysers vir gewone mense op 'n gewone dag wanneer daar nie water uit rotse kom en engele vir middaggete opdaag nie. Die Spreuke is dis 'n baie lekker praktiese boek wat vir ons wil help met die gewone alledaagse lewe, om mens te wees, om 'n goeie mensemens, 'n kind van die Here mens te wees. Maar kom ons kyk na die verse wat ons saam gelees het, die sewe verse. Ons begin met hoofstuk 22 vers 1. Waar ons gehoor het 'n goeie naam is meer werd as groot rykdom en die goeie gesindheid van ander meer werd as silwer of goud. Hierdie goeie naam is nie om beroemd te wees of bekend te wees soos ons dit in die wêreld om ons ken, waar mense in 'n oomblik bekendheid verwerf en 'n groot naam het nie. Nee, dit gaan oor 'n goeie naam. En 'n goeie naam kom met tyd, kom met 'n lewe van eerlikheid, integriteit wat binne 'n gemeenskap van mense geleef word, waarin jy begin agterkom, maar daardie een sê ja is ja en hulle nee is nee, dat 'n mens pil kan trek op mekaar. En daarom sê die Spreuke, die ondervinding sê vir ons, dat so 'n naam kan nie gekoop word nie. Mens kan nie 'n beeldpoetser kry wat binne 'n paar weke of maande vir jou 'n goeie naam kan skep nie. Nee, 'n goeie naam kom met tyd, met 'n lewe wat geleef word saam met ander mense en waarin 'n mens mettertyd mekaar agterkom en waar jy mekaar ter wille van is, waar jy 'n goeie gesindheid teenoor mekaar het, egte innemendheid, sê die 2020 vertaling. En dit is 'n wonderlike ervaring om te ervaar dat waar mens vir mekaar lief is, waar mens in 'n gemeenskap saam met mekaar
die beste soek vir mekaar, dat dit moontlik is vir enigeen om so 'n goeie naam te kan hê. En dat dit nie gaan oor wat jy het nie, of jy ryk is of arm nie, en daarom sê die tweede vers, voor die Here is ryk en arm gelyk, hy het hulle almal gemaak. Dit wat saak maak vir gelowiges en vir die Here van gelowiges, is nie wat jy het nie, jy is nie wat jy het nie, wat jy besit nie, jy is jy, en jou lewe is jy, die lewe wat jy leef tussen en onder mekaar, is jy. Maar daarmee saam sê die Here, wanneer ons, wat dan wel ryker of armer is as mekaar, wanneer ons mekaar ontmoet voor hom, wanneer ons voor hom kom staan, en ons dan na mekaar kyk, dan besef ons, maar daar is geen onderskeid voor die Here. Vir hom is mense wat ryk is, wat baie het, en mense wat arm is, dit gaan oor die mens self. Hy het ons almal gemaak, almal, al die manne en die vroue. En daar is voor die Here geen onderskeid op grond van besittings of enige ander waarde wat ons oor mekaar kan plaas nie. En dit is baie bevrydend, dat wanneer mens mekaar raakloop op straat, die een wat ryk is en die een wat arm is, en dis die wonderlike van 'n gemeenskap soos Piketberg, dat ek nou al 'n paar jaar hier is, en dit was my altyd opvallend, hoe mense mekaar met respek hanteer, ongeag of een baie ryk kan wees of dalk baie arm. Maar dat dit vir ons allemaal bevrydend is om te weet dat ons waarde lê nie in wat ons het nie, maar ons waarde lê in wie ons is, in die naam wat ons het, by mekaar en voor mekaar, en die manier waarop die Here ons waarde voor mekaar bepaal, dat ons gelyk staan voor mekaar. Die volgende verse wat ons gelees het, en ek het vers 7 doelbewus dan saam gelees, wat sê die ryke heers oor die arme, die lener is die slaaf van die mens, van die man by wie hy leen. En daarna die woorde wat Sonja gelees het, 'n koning wat onreg saai sal teespoed oes, daar sal 'n eind kom aan sy hardvochtige heerskappy. Wie mededeelsaam is, word geseën, want hy gee van sy kos, sy brood vir arme mense, vir hulpelose mense. Terwyl ons hierdie welwillendheid teenoor mekaar het, en weet dat ons onder mekaar goeie name kan hê, ongeag wat ons status is of ons finansiële vermoëns, weet ons dat in hierdie gebroke wêreld, dat mense wat baie geld het, dat hulle mag uitoefen oor mense wat nie het nie, wat hulpeloos is, wat arm is, en dat ware mense in 'n posisie is waar jy regtig uitgelewer is en jy geforseer is om geld te leen by ander, dat dit jou in die posisie plaas dat hulle jou kan manipuleer, dat hulle met jou kan maak wat hulle wil. En daarom kom hierdie waarskuwing van die Here, dat die Here sê, maar jy moet net onthou dat as jy mag kan uitoefen oor mense, dat hierdie beginsel wat ons in die landbou ken van wat jy saai sal jy maai, dat jy daarmee moet rekening hou. Dat as jy onreg saai, as jy hardvochtig is teenoor mense, as jy jou mag misbruik om oor ander mense te heers met 'n harde hand, dat die wiel sal draai, dat jy sal boosheid, soos die 2020 vertaling sê, teespoed oes vir dit wat jy gesaai het in mense se lewens. Daarteenoor, iemand wat vrygewig is, ruimhartig is, mededeelsaam is, so mens bring seën, is tot seën en ervaar seën. En dit weet ons al van die verbond wat die Here met Abraham gesluit het, dat die gedagte is nie om mense te help sodat jy daar uit seën kan ontvang nie. Dit is nie wat hierdie wysheid bedoel nie. Wat die wysheid bedoel is dat wanneer jy het om te gee, wanneer jy ruimhartig kan wees, wanneer jy welwillend kan wees vanuit dit wat jy het, dat jy moet weet, jy is 'n geseënde mens. Dis juis omdat die Here jou geseën het, dat jy in die posisie is, dat jy kan deel, dat jy vir ander kan brood gee, en jou kos met hulle kan deel, en dit wat jy ontvang het, met hulle kan deel. En daartoe word ons aangemoedig. Die laaste twee verse, sê, moenie 'n arme man tekort doen nie,
moet hom nie beroof nie, omdat hy arm is nie. Moet nie die hulpelose, die magtelose vertrap in die regspraak, in die poort van die stad nie, daar waar die hofsittings plaasgevind het. Die Here sal hulle saak behartig en die wat vir hulle beroof van hulle lewe beroof, die wat hulle plunder, hulle lewe sal geplunder word. Hierdie is 'n geruststelling vir mense wat arm is en is 'n waarskuwing vir mense wat dink dat dit omdat dit maklik is om met mag en met geld hulpelose arme mense verder te vertrap, dat hier 'n waarskuwing is om te sê, onthou net dat wanneer jy daai pad loop om arme mense, hulpelose mense uit te buit, om hulle te vertrap, om die reg te gebruik teen hulle, ten koste van hulle, om hulle nog verder in te doen, dat jy gaan op 'n dag besef dat jy staan eintlik teenoor die Here. Jy het eintlik die Here as jy teenstander gekies, want dit is die Here wat hulle saak behartig, wat hulle verdediging hanteer en wat ook die regter is wat uiteindelik uitspraak sal lewer. En daarom moet 'n mens dit heeltyd weet, dat as 'n mens 'n goeie mens is en jy staan aan die kant van die hulpelose, van die arme, jy staan aan die kant van mense wat nie self hulle kan verweer nie, dan staan jy aan die Here se kant. Dan is jy aan die goeie kant. Sê hierdie verse vir ons. Broer en suster, in Suid-Afrika is hierdie teks wat ons gelees het so relevant. 'N paar weke gelede het ons gesien hoe in KwaZulu-Natal en in Gauteng daar strooptogte is. Natuurlik was van hierdie strooptogte deur mense wat nie kan aanspraak daarop maak dat hulle arm is of hulpeloos en dat hulle uitgelewer is en hulle het maar net gesteel omdat hulle swaar kry nie. Nee, daar was opportunistiese mense wat dit gesien het as 'n geleentheid toe die oud staatspresident gearresteer is om op plundertogte te gaan en hulle self so ten koste van ander te verryk. Daar is ook arm mense wat saamgesleer is in hierdie brande en wat 'n paar dae later besef het dat hulle dwaas was om deel te wees daarvan. Dat hulle posisie glad nie verbeter het nie, dat hulle nou ook misdadigers is, saam met die swaar, en dat baie van hulle ook die dinge goed wat hulle gesteel het, dat hulle dit ook nie kan gebruik, die televisies wat onklaar gemaak is, as jy op die internet gaan, daar's allerlei sulke verhale, en gemeenskappe wat ook hulle uitlewer aan die polisie en sê, maar ons weet waar daar gesteelde goedere is. Dis hartseer dat dit gebeur, maar dit het ook vir ons 'n wekroep gebring om te sê dit is regtig 'n krisis, die geweldige verskil tussen mense wat het en mense wat nie het nie. En dat dit alles te doen het met die manier waarop ons na mekaar kyk, hoe 'n mens baie maklik apaties kan wees en sê maar dit wat ek het, het ek met my eie hande verdien. Ek is trots daarop en ek vra nie verskoning daarvoor nie, en as iemand anders dit nie kan hê wat ek het nie, is dit hulle eie skuld. Dan het hulle nie geleenthede aangegryp nie, hulle wou nie werk nie, hulle was lui gewees. Maar ons weet is nie waar nie. Dit is eenvoudig so dat baie van ons in 'n posisie gekom het van skool af, waar ons baie meer geleenthede het om 'n sukses van die lewe te maak as mense wat saam met ons in hierdie land is. En dat ons ook so maklik om daardie rede op mekaar kan neersien. En daarom is hierdie teksgedeelte 'n wekroep om te sê, stadig, moenie so vinnig oordeel nie. Maar wanneer ons mekaar ontmoet, dat ons heeltyd in ons agterkoppe sal hierdie wysheid, hierdie waarheid, waar die Here vir ons sê, onthou net, waar julle mekaar ontmoet, ontmoet julle mekaar voor my. En ek kyk na julle nie met 'n oog wat kyk wat het een meer as ander nie. Maar ek kyk na julle as my kinders. Julle is mense wat ek gemaak het en voor my staan julle gelyk. En dat ons sal weet dat ons daarom juis geroep is om die seën wat in ons lewens is, om dit te deel met mense wat nie daai seën in hulle lewe ervaar nie. Om heeltyd as gelowiges, as kerk, as gemeente, om uit te kyk vir maniere waarop ons mekaar kan oplig, waarop ons ook ons gemeenskappe kan dien, sodat al die mense van die gemeenskap vir hulle self 'n beter lewe kan maak in hierdie dorp waarvan ons deel is.
dat ons ook saam met mekaar sal werk, dat ons heeltyd met mekaar in gesprek sal wees, dat ons na mekaar sal luister en verby die opvallende voor die hand liggende dinge sal kyk en regtig luister wat agter dit is. Terwyl ek dit sê, het ek ook mense in my eie gedagte wat so in die strate loop en wat by huise kom klop en bedel. En dan besef vir mense hoe maklik jy hulle wil weghelp met 'n geldjie in die hand of 'n broodjie of iets vir hulle gee of dalk selfs vir hulle sê maar ons gee niks hier nie. Ons gee die geld vir Badisa of die ACVV, die goedere dat hulle vir julle kan help. Maar dat ons sal besef daar is regtig 'n onderskeid tussen mense in die gemeenskap en dat ons daai verdeling oor materiële dinge, dat ons dit nie sal vererger deur neer te sien, neer te kyk op mekaar. Juis ook 'n geleentheid om mekaar te misbruik. Ek dink nou aan mikroleners, aan mense wat bereid is om arme mense nog verder te verarm deur geld te maak uit hulle, deur die pad vir hulle nog moeiliker te maak. Maar dat ons sal besef die Here is juis die een wat kies om mense te help, om arme mense, mense wat hulpeloos is, op te help, om hulle geleenthede te gee, om aan hulle kant te gaan staan. En dat ons vandag in die spieël sal kyk en vra, wat te mate is ek bereid as 'n gelowige om die seën wat oor my uitgestort is, om dit met ander te deel en ook dan om in die gemeenskap saam te dink oor hoe ons onregte kan regstel en hoe ons mense wat swaar kry, wat hulpeloos is, wat arm is, hoe ons hulle kan verdedig en beskerm, maar ook terselfdertyd hoe ons hulle kan ophelp. Mag die Here deur sy gees vir ons hierdie wysheid, hierdie insig gee, dat ons gemeenskappe kan bou wat gesond is, en waar mense regtig voel, dat hulle mekaar so goeie guns geniet, dat hulle 'n goeie naam kan hê, ongeag hulle welvaart, die vermoëns wat hulle het. Mag ons so vir mekaar met vrygewigheid en mededeelsaamheid en met liefde 'n plek in die son gun en gee, soos die Vader dit aan elkeen van ons doen. Amen. Ek glo. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. Ek glo in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here. Ons Here. Wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode en wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, ons te vrees en 'n ewige lewe. Amen. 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 Stil word hier aan die
ontvang die seën van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met jou wees en bly. Amen.